Uit die blauw van onze hemel, uit die diepte van ons zee, oor ons eeuwige gebergtes waar die kraan sy antwoord gee, door ons ver verlate vlaktes met die kreun van Ossewa, ruis die stem van ons geliefde, van ons land Suid-Afrika. Ons sal antwoord op jou roepstem, ons sal offer wat jy vra, ons sal lewe, ons sal sterwe, ons vir jou, Suid-Afrika. In die merg van ons gebeente, in ons hart en siel en gees, in ons roem op ons verlede, in ons hoop op wat sal wees, in ons wil en werk en wandel, van ons wieg tot aan ons graf, deel geen ander land ons liefde, trek geen ander trouw ons af. Vaderland, ons sal die adel van jou naam met ere dra, waar en trouw as Afrikaners, kinders van Suid-Afrika. In die songloed van ons somer, in ons winternachtse kou, in die lente van ons liefde, in die laanver van ons rouw, by die klink van huweliksklokkies, by die kluitklap op die kus, streel jou stem ons nooit verniet nie, weet jy waar jou kinders is. Op jou roep sê ons nooit nee nie, sê ons altyd, altyd ja, om te lewe, om te sterwe, ja, ons kom Suid-Afrika. Op u almag vasvertrouwend het ons vadere gebouw, skenk ook ons die kracht, o Heere, om te handhaaf en te hou, dat die erwe van ons vadere vir ons kinders erwe bly, knegte van die Allerhoogste, die in die hele wereld vry. Soos ons vadere vertrou het, leer ook ons vertrou, o Heer. Met ons land en met ons nasie sal dit wel wees, God regeer.